Ek werk vir Dokters Sonder Grense. Op my werk behels nie net om babas te vang nie, soos hulle sê nie, maar mense het baie ander aspekte ook, soos menslike hulpbronne. Jy werk aan navorsing, jy doen bestellings, ons doen ontsettend baie opleiding. Dit is een van ons groot motiewe om te gaan werk in 'n area. Maar ek hou van die Midde-Ooste. For some reason, ek weet nie, daar's iets wat my trek soontoe. Ek weet nie wat nie. Ek weet nog steeds nie wat nie. My very special babies is, ek kan hulle vir julle wys hierso, is van die drie, omdat hulle vir my baie, baie spesiaal was, omdat hulle regtig die verrassingsfaktor was. Dit was 2 weke voordat ek klaar gemaak het in Afghanistan en dit was weer 'n lang nag gewees. En die mamma het gekom, vol ontsluit, 5:30 die oggend. Ek het nog niks geslaap van die vorige dag af nie. Toe is een baba gebore en toe woerts, toe spring nog een uit. En toe dink ek, oké, miskien moet ek net wag. En toe het ek gevoel, dis daar derde baba. Ek het na hulle gekyk en gesê, julle moet dit maak. En het was 2 dogtertjies en 1 seentjie. En dan hierdie foto, die eerste een wat ek gewys het, is hulle 2 weke oud, so hulle het al klaar gegroei. En hierdie foto is hulle 6 weke oud. So, hulle het gegroei. Dis die drietjies. Hierdie een is maar iemand wat hulle ontmoet het. Geen die babas tot hulle name tot hulle bietjie ouer is nie. So dis baby 1, baby 2 en baby 3. Toe ek 'n maand terug gelede gehoor het, toe was hulle nog steeds. Toe het hulle nog steeds mooi gegroei en hulle is nou omtrent 9 maande oud. So hulle is my superbabas. Oh, look at that one. Yeah. Dis voorvoedingstyd, so hulle is baie honger, so hulle skree, hulle is genuine cute hoor. Nobody is listening. She likes it. Yeah, she's awake. Everybody is sleeping and he's awake. Ah,